Goeiemôre, onse Vader. En so hef ek vanoggend my eerste gedagtes tot U met my oë opgeslaan na U in die hemel. En vandag, Here, het ek 'n honger en 'n dors na U. O Here, onse God, onse Vader. Ons kom voor U in die magtige naam van Jesus Christus om U hulp te vra. Here, ek vra, breek alle kettinge wat my bind. So ook vir my broers en susters. Ja, Here, breek dit in Jesus se naam asseblief. U woord leer vir ons in Johannes 8: as die Seun julle vrymaak, sal julle werklik vry wees. Daarom in Jesus naam weier ek om gebonde te bly en ek wil nie meer gebonde wees nie, Here, want Jesus Christus het my alreeds my vryheid aan die kruis gekoop. Daarom roep ek vanoggend soos en saam met Dawid: U het ons uit die duisternis gebring en alle kettinge van die bose losgebreek. Maar ek weet daar is nog sekere kettinge wat my bind en gevange hou. En dis hierdie kettinge wat ek tot U bid, Here. Bring my uit elke duisternis en breek elke ketting wat my nog gevange hou. Kettinge van vrees, kettinge van siekte, Here, kettinge van ongeloof, verslawing, skaamte, kettinge van armoede en kritiek, ja, skinder en kwaadpraat. Here, breek hulle almal asseblief in Jesus se naam. U is die God wat verlos. Net soos U die tronkdeure vir Paulus en Silas daar in Handelinge 16 oopgeskit het, vra ek vandag ook: Laat daar 'n aardbewing in die geesteryk wees om elke tronkdeur in my eie lewe oop te breek, sodat ek kan vrykom. Laat die kettinge van my hande, my verstand, my finansies, my gesondheid en veral my geloof in U van my breek en van my afval. Here, ek verklaar Jesaja 10 oor my lewe. Die juk sal vernietig word as gevolg van die salwing, deur die salwing van die Heilige Gees. Elke juk is vernietig. Elke ketting is verpletter en elke las is opgelig in die naam van Jesus. Vader, ek verloon elke generasie vloek, elke gesproke woord en elke plan van die vyand wat my vasgebind het. U woord sê in Kolossense 2: en nadat hy die magte ontwapen het, het hy openbare skouspel van hulle gemaak en oor hulle getriomfeer aan die kruis. Here, ek roep U vandag opnuut. Ek verklaar vryheid oor my gedagtes. Ek sal nie meer 'n slaaf van vrees of twyfel wees nie, want U is met my. Ek is in die palm van U hand. Ek verklaar vryheid oor my liggaam, oor siekte en swakheid. Ek verklaar dit is van my afgebreek in die naam van Jesus. Ek verklaar vryheid oor my gees. Geen veroordeling meer vir my nie. Dankie, Here, want ek is vry deur U liefde en genade, vry in Christus. Amen. It's a beautiful morning. It's such a wonderful day. I'm walking and talking with my Jesus each step of the way. He's got a blessing just waiting for me and for you. It's a beautiful morning.